Ons hele uitgangspunt as jy kyk na die mynbou is volhoubaarheid. Jy weet, nie net vir ons nie, maar ook vir die nageslag, hoe ons die omgewing hanteer, die natuurlike veld, die water, die mynbou, die plaaslike mense. So Kropz is 'n reg Suid-Afrikaanse maatskappy. En deel van ons produk wat ons het is Nanofos. En of jy glo in chemiese landbou, organiese landbou, mikrobes, biologie, dit maak nie saak nie, daar's plek vir beide. En in ons kop sê ons, ons het 'n fantastiese geleentheid om vir die boere van Suid-Afrika bekostigbare P neer te sit. En ons almal weet die belangrikheid van fosfaat in enige oes. Ons glo net ons het 'n potensiële oplossing wat Suid-Afrika se landbou kan herdefinieer in terme van jou koste en jou grondgesondheid. Die feit dat dit 'n organiese produk natuurlik afgebreek het oor 'n 100 miljoen jaar plus, spreek ook boekdele. Jy weet, jy het geen neeweffekte om die produk aan te wend nie en jy staan om te baat daarbey. So ons het al verskeie proewe gedoen en baie toetswerk en ons is baie opgewonde dat die ontledings en die toetswerk wys die fosfaat is beskikbaar, hy is opneembaar en al die voordele wat daarmee saamgaan. Ek dink ons almal jy word groot in 'n sekere milieu en daai milieu word bepaal deur verskeie faktore, maar onder andere die verskaffers en ook die produk wat beskikbaar is. So as jy gewoond is aan een enkele produk, het jy nie altyd die kundigheid of die blootstelling aan 'n ander produk wat dalk net so goed kan werk of dalk beter kan werk of dalk baie meer kostedoeltreffend is. So wat wil ons hê moet die boere van Suid-Afrika weet en sê, kyk na die feite, pas die feite toe, kyk na langtermyn oplossings en langtermyn oeste. Jy weet, jy ou wil elke jaar 'n goeie oes hê in die droë jaar en in die nat jaar. En die boere waar ons wel al ons Nanofos geplaas het, hulle siening strook 100% met ons. Het gaan oor lewensvatbaarheid, maar ook oor die volhoubaarheid. Jy weet, gesonde grond is 'n goeie oes. En ek dink ons kan 'n rol speel om die gemiddelde ou te help om sy grondgesondheid te bou, om langtermyn finansiële sekerheid te bou. Nanofos bring 'n bykomende voorbeeld van 22% kalsium en 26% silika, wat 'n bykomende voordeel as 'n plantnutriënt vir plante is. Plante kort kalsium en kort silika. In die geval van Nanofos het jy beide fosfaat, kalsium en silika wat plantbeskikbaar is oor 'n periode van tyd. Die voordeel van Nanofos is dat hy het geen impak op die pH van gronde nie. Dis 'n natuurlike produk, soos hy gemyn word, so word hy basies maar gewas en gedroog en aangebied vir die produsente. Produsente kan hom net so aanwend. In sommige gevalle gebruik hulle 'n bietjie mikrobeaktiwiteit of 'n katalisator om die mikrobeaktiwiteit in die grond te stimuleer, wat 'n bykomende voordeel het en 'n versnelling van die P-beskikbaarheid. Die impak van geen verstoring uit 'n pH-oogpunt hier bring 'n bykomende voordeel waar jou fosfaat nie vasgelê word. So as jou grond reggestel is deur 'n bekalkingsproses en jy maak gebruik van Nanofos, het jy geen impak op daai pH nie, wat weer addisionele probleme veroorsaak indien jy daai pH versteur.